Sunay Sonders is die operasionele bestuurder van Kragdag en sy kuier in die ateljee. So jy is al moeg gewerk, want toe die hekke laas jaar toe gaan, toe begin jy al te werk. Definitief, ja, nee, voor die hekke nog toe gegaan het terwyl ons almal nog daar rondgestap het, definitief. Maar vertel net gou vinnig vir die kykers, wat is Kragdag en sê ook sommer wanneer dit hierdie jaar weer gaan plaasvind. Goed, so Kragdag is 'n selfstandigheidsexpo. Ons fokus op enige doen jou eie ding tema. Jou eie watertank, jou eie groentetuin, jou eie energieopwekking, alternatiewe krag, al daai tipe dinge. En ons het natuurlik ook 'n groot landboukomponent. En dit is hierdie jaar van die 6de tot die 8ste Augustus. En hopelik reën dit nie weer nie. Ek hoop regtig nie so nie. Maar wat is die tema van die expo vir hierdie jaar? Want daar is mos elke jaar 'n spesifieke fokus. Definitief. So ons probeer elke jaar 'n bietjie die Kragdag boodskap basies uitbring op 'n unieke manier. En hierdie jaar se tema is druppels maak strome en strome maak riviere. En dit sê basies bietjie bietjie maak baie. So elke persoon se een dingetjie wat hy verbeter in sy lewe dra by om op die ou einde van die dag 'n gemeenskap sterker te maak. Ja, dit is 'n allemuntige expo. Ek was nou toevallig verlede jaar daar. Wat kan besoekers hierdie jaar verwag? Goed, so ons het so bietjie meer as 600 uitstallers hierdie jaar waarskynlik. Oh. En dis 11 hektaar groot uitstal area wat ons het. So bring maar gemaklike skoene en 'n sonhoed saam. Ons hoop dan nou nie vir wolke nie. En ja, ons het ses programme wat gelykertyd loop. Ons het twee arena programme, ons het 'n kopskuif ateljee, ons het twee verhoë en ons het 'n skouring program in die landbou afdeling. So dit beloof om baie opwindend en interessant te wees. En dit is daarom nie te ver nie dan nou vir die mense van Pretoria en Johannesburg, waar presies vind die expo plaas? Expo plaas. Ons is so 20 km oos van Pretoria. Ons is net 3 km vanaf die N4 naby Ryton vir die mense van die area. Die area. Maar julle het ook 'n paar opgraderings gedoen om dit makliker te maak vir besoekers om die expo te bereik. Vertel vir ons bietjie. Beslis. Ons het heeltemal 'n nuwe pad gelê. Dit is nou nie heeltemal geteer nie, maar dit is 'n lieflike grys pad. So ek weet laas jaar het 'n paar mense wel uitdagings gehad die dag wat dit gereën het. So hierdie jaar is ons reg vir dit. En die kostes vir toegang vir hierdie jaar? Ons het 'n baie interessante konsep. Kinders kan heeltemal gratis inkom, wat ons hoop dan meer gesinne gaan bring, want dit is tog maar 'n gesinsdag. Maar vir die groot mense, as jy vooraf jou kaartjie aanlyn koop op Tix, is dit R85 en as jy dit by die hek koop of gedurende die expo, is dit R135 en jy kan al drie expo daar bywoon met jou kaartjie. Ja, wonderlik. Ons sien uit daarna. Baie dankie dat jy vanoggend kom kuier het en sterkte vir die laaste 500 meter of so wat voor lê. Dankie.